Dinsdag, Woensdag, Donderdag, Vrijdag, Zaterdag, Zondag, Maandag, Dinsdag, Woensdag, Donderdag, Vrijdag, Zaterdag. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hallo moeder, hoe gaan dit? Ek hoor so 'n bietjie. Dit gaan nou 'n tydjie vat, maar dit sal beter raak. Ek sou jou een punt hê mooi. Dis reg. Maar nou 'n robot in my kop. Nou moet jy oppas.